Pas altyd vir 'n vroumens op. Dit help jou net geen stuk nie. Steek jy jou nek eers in die strop, dan kan jy nooit losruk nie. So is dit ook met my gewees. Ek was nie reg van plan nie. Toen was dit al lank klaar met Kees. Ek was geknoop aan Sunny. Skaars was ek 18 jare oud, toe vry ek al na Sunny. My sakhorlosie was van goud en ek gee pad vir geen man nie. Haar ouers het ons uitgelag. Hulle sê ons is maar filletjies en ek moet nog 'n bietjie wag met sulke kinderpilletjies. Maar neef, ek moet jou tog verhaal hoe dit met my gebeur is. Jou tyd, die kom ook nog eenmaal, voor jy mooi reg daardeur is. Ek droom mos dat sy voor my staat, met splinternuwe stewels. My mag van kleine voetjies praat, maar Sunny het twee knevels. Ek trek my aan die oggend vroeg, saal op die skimmel daar. Toe ry ek reguit Sunny toe, om te hoor hoe sy nog vaar. Goeiemôre tante, môre oom, en waar is Sunny dan? Daar kom sy net soos in my droom, met dieselfde stewels aan. Wel, ek sal jou maar kortaf sê, ek het haar toe gevra of sy my vir 'n man wil hê, toe sê sy sommer ja. 'n Mens, die bly tog maar 'n mens. Ek weet nie wat's die rede, maar soos hy kry net wat hy wens, dan word hy ontevrede. Dit help nou weinig om te huil, al het ek spyt van Sunny. Kon ek die ou ding maar verruil, dan sou ek, maar ek kan nie.